Ons coaches by Mindshape het al verskeie programme saam met Kim en Nere Institute gedoen. En daar's twee dinge wanneer jy saam met Kim werk wat jy altyd sal ophef. Die eerste een is dat sy 'n ongelooflike kennisbasis het in haar vakgebied. Die tweede ding is dat sy hierdie kennis kan vat en dit op 'n praktiese alledaagse manier aan jou kan verduidelik sodat jy dit jou eie kan maak. Dit is ook die geval met die COACHtrepreneur program vir ons gewees. So die inligting op so 'n manier vir ons weergegee dat ons dit sistematies en prakties stap vir stap in ons besigheid kon integreer. En saam met dit is daar 'n persoonlike program wat met elkeen van ons coaches gehardloop geword en dit regtig jou uitdaag om na jouself te kyk as 'n individu sodat jy aan die einde van die dag as 'n beter besigheidsvrou daar kan uitstap. Kim is 'n goeie metgesel om hierdie proses saam met jou te doen omdat sy ongelooflike ervaring en kennis het in die vakgebied. Ek sal hierdie program vir enigiemand aanbeveel.